Right, so as jy op soek na 'n nuwe speelding, kyk al daai lekker goed daar agter, van bote tot motorfietsse, maar ook praktiese goedjies hier agter my. En ons almal weet wat gebeur by daai 4x4 baan, is mos die Suzuki Jimny wat ons elke jaar trop. Hier agter my staan 'n man van Suzuki. Ons gaan 'n bietjie met hom gesels oor wat gaan hier by Suzuki aan, wat gaan aan met Suzuki in die wêreldmark en hoe het hulle gekom tot waar hulle vandag is. Kom ons gaan luister 'n bietjie in. Gaan het met jou? Goed en jy? Nee, ons kan nie kla nie. So ek sien, hierdie is nie net, dis Suzuki se alles. Van motorfietsse tot bote, tot karre, tot wat is hier nog? Is hier 'n koekiestalletjie hier agter? Daar sal probably koekies wees, daar sal. So verduidelik vir my bietjie nou oor Suzuki Suid-Afrika. Julle het redelik hard in die mark ingekom, ja. En julle is net besig om te groei. So wat is die pad vorentoe? Waartoe kyk julle om vorentoe te beweeg? Ja, net so 'n bietjie agtergrond. My naam is Piet Hofman, ek is 'n direkteur by Penta Motorgroep. Ons is een van die, ek verteenwoordig van ons handelsmerke met Suzuki in die Noordwes provinsie, Rustenburg, Klerksdorp, Potchefstroom. Ons is in Mokopane, ons is in Pretoria ook tussen Menlyn en Montana. So ons het 'n paar Suzuki handelsmerke wat onder ons vlag val. So ons verkoop eintlik karre. Karre is ons groot ding as dit kom by Suzuki self. Ons is hier vandag, ons sta altyd elke jaar saam met Suzuki Suid-Afrika hier uit by Nampo. Dis vir ons altyd 'n goeie geleentheid, baie voete, groot databasis wat ons kan werk elke week. So hierdie is maar eintlik ons showroom vir die week. Ons het al die gewilde Suzuki brands of voertuie vandag op die stand tussen die Swift, die Grand Vitara, die Jimny. Daai Jimny wat julle nou sal sien, hy is tussen 10 en 2, is hy elke dag is hy op die 4x4 trek. Hy loop waar Bobiani met 'n kierie loop nie. So julle is welkom, kom toets bestuur hom. Ons het al ons salespersone hierso. Ons is 'n groot geleentheid hierdie week. As jy belangstel in 'n Suzuki, kom gesels met ons ouens. Ons het 'n F&I ook op die stand. So as jy sommer jou applikasie wil insit hierdie week en kyk of jy 'n voertuig wil koop, ons is die regte mense om mee te gesels. Maar as ek kom by die brand self is 'n vinnigste groeiende brand in Suid-Afrika op die oomblik. Hierdie handelsmerk doen regtig baie baie goed. Hulle is nou 16 jaar terug in Suid-Afrika. So kort. Ja, 'n kort rukkie wat hulle regtig gegroei het. Maar hulle doen baie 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 goed op die oomblik en ek dink die groot geleentheid met Suzuki going forward, jy weet, dit lê maar hulle is nog altyd ekonomies. Ekonomies is die groot woord as dit kom by Suzuki. Karre het almal diensplanne, waarborge, lekker lang waarborge. So gee vir die kliënt die nodige gemoedsrus wat hulle nodig het. Nee, en jy het nou iets al genoem ekonomies en dit staan vir my altyd mooi uit want ek het al baie keer aan ry saam met 'n girl op universiteit, maar dit voel nie asof sy ooit haar karretjie vol maak hierdie ding hou net aan loop en loop en loop. Maar iets wat ook nou redelik begin groei het, wat nou redelik net op die mark is volgens my, ek kan verkeerd is julle bakkies. Vertel my 'n bietjie meer van die Suzuki bakkies wat nou redelik begin op die mark klim en hulle begin ook nou bietjie stadig opklim. Ja, so ons het die kleiner kommersiële voertuie met Suzuki. Ons het nog niks groter voertuie nie. Ons het die klein kommersiële voertuie as dit kom by die Super Carry, wat 'n klein halftonner is basies, of call dit 'n amper 'n 1 tonner. Hy val so tussen die twee. Perfek vir jou ambagsman, perfek vir die ouens wat die tuindienste doen en die loodgietermanne. Daar is ons baie waarde in dit en dan het ons die Eco ook. Selfde grootte omtrent. Hy is net in die vorm van 'n bussie wat vir jou 'n bietjie meer kommersiële waarde gee. Veral hy is baie baie populêr by die ambagsmanne. Okay, so ons staan nou hier. So as jy nou die mense wil kom lok en iets wat jy ook gesê het is jy daai drie letter woordjie gebruik. Wat was dit van jy kan gou kom kyk of jy nou 'n Suzuki kan koop? Verduidelik my 'n bietjie meer, hoe werk daai proses? Kom jy daag op, doen jou aansoek en hulle sê vir jou okay, dit is hoe die pad vorentoe lyk. Vertel my 'n bietjie meer van dit. Ja, ons hou daarvan om goedkeuring te doen met die kliënte. Ek bedoel as 'n kliënt belangstel in iets, ek seker Suzuki is op die webwerwe op die oomblik so betrokke, veral op die online platforms. So ons as die kliënt belangstel, kom visit ons stand, kom praat met ons met ons verkoopspersone. Hulle is hierso, hulle is almal opgelei deur Suzuki Suid-Afrika, kwaliteit salespersone. Ons het die F&I stand hierso, soos ek vir jou sê, dis ons finance and insurance. As jy dadelik belangstel en jy wil gou kyk hoe lyk 'n transaksie vir jou, sit ons vir jou die transaksie bymekaar. Ons gee dit vir die F&I, ons doen vir jou pre-approval by die bank. As jy gelukkig is met die transaksie, kom na ons showrooms toe, veral hier in Klerksdorp. Ons doen sommer vir jou aflewering, die voertuie staan reg. So dis net so naby soos jy kan amper hier wegry met 'n Suzuki. Dis eintlik so naby soos damn it aan 'n vloekwoord. Nee, maar dit is mos nou wat die mense wil hoor. Jy wil mos nou nie sukkel nie. Net so. Hulle sê dis net klein hondjies wat sukkel en lyk my hier word daar nie gesukkel nie. Maar verduidelik nou vir my een ding, jy wat nou so lank betrokke is by Suzuki, wat maak Suzuki anders? Ek dink Suzuki is Jy weet, hulle het 7 pillars waarop dit gaan. Ek dink Suzuki is 'n brand. Ek dink altyd aan die woord simplicity. Hulle maak dit regtig eenvoudig, veral vir ons as investors met die handelsmerk ook. Dis regtig 'n straightforward brand. Daar's niks frills nou vas. Straightforward voertuie ook. Diensplanne is in plek, waarborge is in plek, die dienslewering, veral die naverkoopsdienslewering. Ons verhouding met Suzuki hoofkantoor, met Suzuki Suid-Afrika, is uitstekend. Dis ouens wat regtig omgee vir ons as investors en omgee vir ons kliënte en die mense wat invest in hierdie brand as kliënte. Ek dink dis ons grootste voordeel wat ons het, is dis 'n straightforward en baie eenvoudige brand. Soos ek sê weer eens, beste ekonomiese pakket wat jy in Suid-Afrika kan koop vandag. En daarmee kan daar ongelukkig nie gestry word nie. Dis die waarheid. So laaste vraag hier, dis mos nou die vraag op almal se kop. Het julle enige specials, enige ietsie wat nou bekend gestel word hier op Nampo? 'n Datum wat die mense in gedagte moet hou as hulle kom? Nee wat, ek dink die hele week is vir ons die datums wat geld vir ons. Ek dink ons is pretty much hierso, dis ons showroom vir die week. Ons gaan seker maak dat ons die regte goed doen hierso. Hier's 'n klomp specials op die oomblik wat ons hardloop, waar Suzuki ons goed gunstig was om ons te help om goeie aanbiedinge vir die kliënte en die publiek te gee hierdie week. So weer eens, kom kyk na ons stand op die hoek van Jimny Avenue en Suzuki Boulevard. Ons is hierso. Kom gesels met ons. Soos ek sê, ons is hierso om julle te help en enige vrae wat julle het te beantwoord. Ja, so vir die mense wat nie presies weet waar dit is, as jy hier staan, daar's 'n silo, daar's die 4x4 baan. Jy loop dit af en dan kom jy by die einde van Nampo uit. So jy is hier in die hartjie van alles wat lekker speel daarso. So maak seker jy kom hier uit en as jy sê specials, ek weet Suzuki is klaar eintlik permanent op 'n special, so dit beteken hier's net goeie pryse. Ek glo so, ja. Asai, dit was 'n voorreg om gou met jou te gesels. Thanks julle. As hy so, hulle sê mos 'n klein hondjie hou van sukkel, maar die res van die wêreld doen nie eintlik nie. En wat hy nou vir my mooi vertel het, is Suzuki stap saam met jou die pad van begin tot einde en hulle maak dit sommer so maklik dat jy basies amper hier kan wegry met een. Jy moet eintlik nou maar net gou vinnig na die handelaar toe gaan en nog enetjie gaan kry en dit is so maklik soos dit. So, maak seker jy kom hier uit. Soos ek gesê, daar is die 4x4 baan, jy stap net so bietjie aan as jy by Suzuki. Hier is ook nie net karre nie, hier is motorfietsse, hier is bote. Ek sweer hier is ook 'n koekiestelletjie agter soos wat hy gesê het. So maak seker jy kom draai hier en maak jou Nampo die moeite werd. Dis Farm Spice oor en uit.